Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 102. Die sterkste verhoudings is nie die sonder probleme nie, maar die waar mense aanhou om mekaar te kies. En juist daarom is ons tema vir spesiale bederf nommer 102: kies mekaar elke dag. Gee die blomme terwyl jy kan. Ons raak so maklik gewoond aan mekaar. Dis amper soos daai gunstelingstoel van jou in die sitkamer. Jy sit op hom sonder om eers te dink hoe lekker dit eintlik is om hom te hê. Tot die dag wat iemand anders op hom gaan sit. Dan besef jy skielik, dis mos my plek daai. Verhoudings werk ook so. Die belangrikste mens in jou lewe is nie net die een wat saam met jou bly nie. Dis die een wat gekies het om 'n lewe met jou te deel. Dis nie 'n ligte besluit nie. Dis nie net ek hou van jou nie. Dis ek kies jou met alles wat dit beteken. En tog, hoe maklik begin ons mekaar as vanselfsprekend aanvaar. Ons raak stil oor dinge wat ons vroeër sou sê. Ons raak kortaf waar ons vroeër geduldig sou luister. Ons raak besig met die lewe en vergeet dan van die lewe wat langs ons loop. Jy sien, liefde verdwyn nie net sommer net nie. Dit raak stadig weg in die skadu's van die alledaagse. Dis hoekom hierdie waarheid so diep sny. Jy hoef nie weer die ander se hart te wen nie. Maar jy moet dit aanhou kies elke dag. Nie net met groot gebare nie, maar met klein, stil keuses. Hoe jy mekaar groet, hoe jy na mekaar luister, hoe jy reageer wanneer die ander broos is, hoe jy mekaar waardeer, selfs wanneer niemand kyk nie. Dis inderdaad daai klein goedjies wat 'n groot verskil maak. Ons dink soms liefde is iets wat net daar is. Maar die liefdesvlam kan net bly brand as dit met liefdevolle geduld en aanvaarding gevoed word. En weet jy wat is so amazing? Die persoon langs jou het nie net jou sterkpunte gekies nie. Hulle het jou hele menswees gekies. Jou foute, jou growwe kante, jou stilstype, die bekgevegte, jou hele jy pakket. Dis genade daai. So hoekom sou ons dan nie met dieselfde genade terugleef nie? Om iemand lief te hê beteken nie jy moet altyd alles reg doen nie. Jy hoef nie en kan nie perfek wees nie. Dit beteken jy commit weer en weer. Natuurlik met 'n hart wat sê ek kies jou, selfs vandag, veral vandag. Want aan die einde van die dag is dit nie die groot oomblikke wat 'n verhouding dra nie. Dis die duisende klein oomblikkies waar jy besluit jy is belangrik. Ek sien jou, ek hoor jou, ek kies jou nog steeds. En dalk is dit die vraag wat elkeen van ons vandag moet vra. As my pasmaat vandag weer moes kies, sou my manier van optree hulle help om weer ja te sê? Dis nie 'n skuldvraag nie, dis 'n uitnodiging. 'n Uitnodiging om weer te sien wat jy het, om weer te waardeer, om weer te kies. Want die belangrikste mens in jou lewe is nie net maar daar nie. Hulle is daar omdat hulle weer en weer gekies en ja gesê het vir jou. En onthou, ware liefde wys nie net in woorde nie, maar in die keuses wat ek en jy elke dag maak. Kom ek en jy gaan leef vanuit God se genade wat vir ons genoeg is vir elke dag, om meer en meer die mens te word wat hy wil hê ons moet wees, sodat ons vir die ander mense rondom ons kan wees wat hulle wil hê ons moet wees. Mag die Here julle ryklik seën. Liefdegroete, Shaal Botha.